Het is tijd om weer die boekrakke te bezoeken samen met Leonie van Rensburg van Graffiti Boeken. Leonie, baie welkom bij die groot ontbijt. Dank je, goeiemorgen. Weer eens lijkt die tafel behoorlijk kleurvol en van die boeken ook nou niet zo kleurvol, nie, maar waarmee begin ons, watse boek slaan ons oop? Ja, ek het gedink om bietjie afwisseling te gee, gaan ons met iets donker begin. Hoekom dan nou nie? Spik Splinter net op die rak, André Kreuerse boek Geen Engel nie, uitgegee deur Penguin Uitgewers. Na een leven in die skaduwees neem een man een stelling in met een revolver in die hand om sy allerlaaste misdaad te pleeg. En terwijl hy in die donkerkamer sitkamer wacht, loop sy herinneringe weie draai en na sy grootwordjare in Randfontein en Germiston's straten, waar selfs jou eie familie jou bloedmond kan slaan. En hy onthou die Suid-Afrika waar hy groot geword het, die kaselager en die Lucky Strikes achter die skoolpaviljoene, die seuns met die aanvalsgewere op die grens. Maar vir hierdie, soos hy, was sy pad reeds uitgemeet, hy het hoëtroustelle vroeg begin steel, baie klipdrif, verbeteringsskole en daarna die army. En toe sluk Sunnyside sy nachtklubs en onderwereld om in. Hierdie is 'n aangrypende roman oor familie van verraad en wraak en is geskryf in die taal van die straat en die tyd. En dis oor een man wat 'n stryd voer, 'n uiterste stryd teen sy lotsbestemming. So, dit klink verskriklik treffend en ek dink die feit dat dit amper so plaaslik is, laat mens amper meer wonder en so gepas by vandag se onderwerp. Ja, definitief. Die hele ding oor vuurwapen en handel en André Kreer kan, hy mag maar skryf. Nee, definitief. Goeie. Dan gaan ons oor na bietjie meer kleur in ons lewe. Twee pragtige nuwe boeke, My Lulla Bible vir seuns en Lulla Bible vir meisies. Weet nie of jy bietjie wil blaai daardeur nie. Dis geskryf deur Alet Johanie Winkler en is uitgegee deur Koem Uitgewers. Nou, elke een van hierdie boekies, jy kan sien, is hartebande, het 24 pragtige gediggies in elke boek en dit is ideaal vir die ouers om saam met die kinders bietjie deur te lees. Dan by elke gediggie is daar ook 'n gebed en 'n Bybelversie. Dit is 'n heerlike boek vir seuns en dogtertjies en dit is ook in Engels beskikbaar. Dit is wat dit lekker maak, die feit dat dit in Afrikaans en Engels is. En ek meen self nou die feit dat my self kinders ook het. Ek sien self as jy daai liefde kweek, ek moet elke keer hoor, maar ons moet nou eers 'n Bybelstorie lees, pappa, en hulle wil saam lees. So dit is die ideale manier om daai passie dan natuurlik aan te vier. En dan hand aan hand met dit gaan daar my baba seentjie se mylpale en my baba dogtertjie se mylpale. En jy weet, niemand van ons hou meer hierdie baba boekies, want ons foto's is nou alles digitaal. Ja. So die idee met hierdie is dat daar is kaartjies binne-in. Ja. So jy sal nou hierdie kaartjie saam met die foto neersit, sodat jy nou die foto kan neem by die baba. En dan agterop is daar nou plekkies waar jy op kan skryf met notas, so my eerste dag by die huis. En dis amper 'n nuwe tendens ook. Ja, want baie mense neem ons na die foto's so, en dit is soveel ek geweeg het, en hierdie is iets wat makkelijk kan verpak. Ja, so jy kan sien, is 4 maande oud, en dan gaan hy aan na 10 maande, en dan is daar nou allerhande, ek het my eerste tand gekry, en dan achterop is daar goeikies wat jy kan skryf. So is 'n heerlijke geskenkie vir iemand wat 'n nieuwe babiekie het, of vir jouself. En dit is ook in Engels beskikbaar vir seentjies en dogtertjies apart. Dit is ideaal, ek sal nou hierdie ene daar byvoeg. Nog storieboeke vir die jongklomp. Voor op die tafel het ek 'n verskeidenheid splinternuwe klankboeke saamgebring, want ek weet, mama en papa is mal daaroor as die kinders in hulle ore raas. Ek moes maar net. Vir 'n lang tyd was daar nie van hierdie boeke beskikbaar nie, so hulle is nou weer beskikbaar. Die plaasdiere het 10 diere geleide, en dat hy nou die tabs, wat het lekker maak, ja, wat uitstaan basis het jy weet. Die kinders leer om te sê, waar is die hondjie, en dan moet hulle die hondjie soek, so dit is bietjie interaktief. Ja. Ach, dis lekker. Lekker boek om vir die kinders te leer van die plaas. Want is vol klank en is visueel. Ja, ja. Dan daar is die mooie meermin en as jy daar knoppie druk, dan spoel die water. Ek dink ek het die... Moet ek om uittrek? Ek kan my trek. Ek trek om uit. Spoel die water. Gat hy. Hoor net hoe prachtig. Dan is daar een olifantjie wat trompetter en een eenhoring daai kant. En dan laastens wil ek afsluit met 'n prachtige boek met die titel Moenie met 'n prinses mors nie. Dit is geskryf deur Rachel Valentine en is vertaal deur Kobus Geldenhuys, uitgegee deur Riemann Ressau. En hierdie boek in 'n koninkryk ver, ver weg maak 'n trol 'n groot gemors en almal, vir al die ridders, is baie bang vir hom.
Maar dan ontmoet ons drie vasberade, vreesloose prinsesse met wie niemand gaan mors nie. En hierdie avontuur is vol gruwelike gevare, slimstreke en dodelike danspassies. En dit is 'n boek wat vir jou wys dat meisies enige iets kan doen wat seuns kan doen en soms dalk ook beter. Leonie, altyd lekker om met jou te gesels. Dankie vir die wye verskeidenheid van boeke wat jy vandag vir ons bring. My groot plesier. So gesels Leonie van Rensburg van Graffiti Boeke. Maak seker jy besoek hulle webtuiste vir meer inligting.